hand gemeente. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Heere Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Pinksterfees is die geleentheid in die kerk waar ons die uitstorting van die Heilige Gees dan nou vier. En ons doen het ook vanavond saam met mekaar. Ons moet asseblief onthou dat God ons nie alleen los nie. Jesus gaan nie weg en keer sy rug op ons en los ons nou maar net op ons eie en sê sterkte en kom nou maar net oor die weg nie. Nee, hy stuur vir ons die Gees as ons leidsman, ons vertrooster en ons advokaat, die een wat ons begelei op ons pad van transformatie in hierdie lewe, bemoedigend, ondersteunend, versterkend, sodat ons tot eer en verheerliking van God kan leef, ook in die tussentijd, totdat hy weer terugkom. Ons kuier vanavond die laaste keer saam, rondom die boek Openbaring in ons reeks, hier in hierdie Pinkstertijd. Ons het gesê, daar is een paar verrassings in hierdie boek, en een van die groot verrassings was dat daar regtig gefokus word op die boek in gemeentes, en om te probeer sien wat aan die gang is in die gemeentes, en in hoe mate dit wat God doen in terme van sy verlossing, van sy skepping, hoe gemeentes daarby inpas, en wat die rol is wat God vir gemeentes het in hierdie proces. Ons het die laaste paar aande stilgestaan by die briewe aan die 7 gemeentes. Daaruit het ons 'n klomp ryk en heerlik verdiepende insigte ontvang vir ons eie reis van disipelskap saam met Jesus. Vanaand som ons op. Nee, vanaand bereik ons die kulminasiepunt van alles wat ons uiteindelik tot nou toe gesê het. Deur middel van 4 teksgedeeltes en deur kortliks daarna te verwys, van hulle het ons al aangeraak deur die loop van ons reeks, hoop ek om uit te wys wat precies die Gees van God vir ons as gemeentes kom doen, waartoe die Gees ons in staat stel, en ek hoop dat daar 2 dinge kan gebeur wanneer ons dit doen, wel tenminste 2 dinge, dat ons bewus sal wees daarvan, dat God vir ons 'n belangrike rol het, God is opgewonde oor ons rol as individue binnen in gemeentes in sy koninkryk, en nummer 2, dat ons dan regtig energie sal neem daaruit, om te weet dat die Skepper van die heelal vir ons deel maak van sy plan, en dat ons dan met groot energie sal kan aanhou dien, as ons hande en ons knieë en ons skouers dalk 'n bietjie lam en slap is op hierdie reis. Ek is oortuig daarvan dat gemeentes vinnig vergeet dat God sy liefde op hierdie manier by die wêreld wil uitkry. Mag ons in ons tydjie saam vanaand opnuut vars aan die brand gesteek word om voluit vir die koninkryk van God in die koninkryk van God te dien en lief te hê. Daar sal op die skerm 'n Pinksterlitanie verskyn wat ek jou uitnooi om saam met my deur te praat. As voorganger sal ek vir ons voortgaan en dan daar waar gemeente staan, kan jy reageer op dit wat gesê word. Kom ons doen dit saam. Halleluja! Die Gees van die Here vul die aarde. Laat die regverdiges bly wees en juig voor die Here. Halleluja! Met tonge van vuur het die Gees die apostels aangepor. Hulle vertel in nuwe tale van die groot dade van God. Ere aan God, Vader, Seun en Heilige Gees. Mag sy koninkryk sonder einde wees. Halleluja, kom Skepper Gees. Vul die harte van u volgelinge met die oorvloed van u liefde. Halleluja, amen. Kom ons bid saam. Here, ons het by Hemelvaart, waar ons vooruitgewys het in ons Pinksterreeks, gehoor dat Hemelvaart die fees is van kom en gaan. Nee, eerder vir ons as gelowiges, van gaan en kom. U is die een wat sê dat wanneer u weggaan, dit nie die laaste woorde is nie, dit nie die enigste realiteit is nie, maar dat u weer terugkom. Ons krisisse word dan omskep en omvorm in groot opgewondenheid, afwagting en geruststelling. Hierdie afwagting, geruststelling en opgewondenheid word nog verder verdiep en vasgelê, omdat u sê dat u vir ons die Gees sal los. Die Gees is die een
wat ons lei, wat ons vertroos, en wat als ons advocaat optree. Vandaag, hier bij ons saam dink op Pinksterfees, ons saam vier van die uitstort van hierdie Heilige Geest, van die waarwoord van hierdie belofte, jubel ons harte. Heer, het is heerlijk om te weten dat U voor ons als gelowiges in staat stel om deel te wees van dit wat Jezus Christus een plek kom stel het en kom volbring het met die vestiging van U Koninkrijk op aarde. Wat een voorreg en wat een geleentheid om samen met U medeskeppers te mag wees aan U nieuwe wereld. Heer, as ons kyk nou hoe versikkeld ons is, kan ons niet anders as om te vragen: sal hierdie plan op aarde ooit kan werk nie? Die leeg graf, en die leeg kruis, en die belofte van U terugkom. Antwoord jubelend op die vraag: o ja, inderdaad. Geest van God, begeleid ook dan nou ons harte en gedagtes, soos wat ons oorsigtelik een laaste ronde in hierdie Pinksterreek saam met mekaar kuier en gesels en dink. Oor op watter maniere U ons in staat stel om samen met U te werken in die Koninkrijk. Ons is U gemeente en ons luister graag. Ons bid in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Amen. Ek verwijs na een paar skrifgedeeltes en ek vraag vir jou om samen te blaai in jou Bijbel. Ons begin daar in Openbaring 4 vers 1 en 2. Daar is vier gedeeltes waarvan ons in Openbaring lees waar die Heilige Gees Johannes vat en om iets laat sien wat sy lewe en sy gedagtes radikaal verryk en beïnvloed. Die eerste hiervan vind ons in Openbaring 4 vers 1 en 2. Hierna het ek Johannes in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is en die stem soos die geluid van 'n trompet wat ek die eerste keer met my oor praat het, het gesê, kom op hierheen, en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer. Ek het gesien daar staan 'n troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand. En dan, soos wat ons vroeër in hierdie reeks, in Openbaring 4 en 5 gelees het, lees ons ook, nie net van God wat op die troon sit, as die Vader en die Skepper nie, maar ook van Jesus, wat die boekrol kan oopmaak. Hy is waardig, hy is die leeu en die lam. Die Heilige Gees is die een wat die werk van Christus op aarde kom deurvoer. In die boek Openbaring is daar 18 verwysings na die werk van die Gees. Deur die krag van die Gees word ons deel van God se missie op aarde. Ons kan vanaand opsommend vir mekaar sê dat daar op vier maniere gekyk kan word na hoe die Gees ons help om te sien, om dieper te kyk, om insig te kry in ons lewe as disippels van Jesus. Vanuit Openbaring 4 kan ons vir mekaar sê as 'n eerste opsommende punt: die Gees open ons oë om Jesus in heerlikheid en mag te sien. Jesus is die heerser van die wêreld. Hy is die een wat gesterf het en opgestaan het uit die dood en in die woorde van Filippense 2 die naam is bo elke naam voor wie elke knie sal buig en elke tong sal bely. Hy is die Here. Hy is die Heerser. God is koning. Die Gees help ons om hierdie Jesus in sy mag en sy krag raak te sien en om dan te kan glo in hom. In Johannes 2, wanneer Jesus water in wyn verander, en ook in Lukas 5, wanneer die disippels daai net vol vis op die boot optrek. Lees ons in beide gevalle dat wanneer hulle Jesus op hierdie manier in mag en krag besig en teenwoordig sien, dan begin hulle in hom glo. Wanneer ons vanaand saam dink oor die Heilige Gees wat uitgestort is in elkeen van ons wat glo se harte, dan weet ons dat dit wat die Heilige Gees doen vanuit die boek Openbaring as die eerste punt vir ons help om Jesus Christus in sy volle mag en glorie te sien. Hy is waardig, die leeu en die lam.
Die tweede gedeelte waarna ons kyk kom daar uit Openbaring 21. Ons lees vers 9 en 10. Openbaring 21 vers 9 en 10 lees ons die volgende. Toe het een van die sewe engele wat die sewe bakke het, waarin die sewe laaste pla was, gekom en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou die bruid wys, die vrou van die lam. Ek is toe deur die gees meegevoer en die engel het my na 'n groot hoë berg toe geneem en die heilige stad Jerusalem vir my gewys, wat van God af uit die hemel uit afkom. Die gees dat ons nie net Jesus in sy volle glorie mag en krag sien nie. Die gees help ons ook om te verstaan wat sy plan met ons is en waarheen hy met ons op pad is. In Openbaring 21 kry Johannes deur die gees 'n perspektief, 'n alternatiewe kyk op die wêreld rondom ons. Daar gaan 'n troue wees. Hoe eindig hierdie storie? Hoe eindig hierdie storie waarvan ek en jy deel is? Is ons lewe maar een lang verhaal van ellende, swaar kry, val en opstaan, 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 sinneloos. O nee, o nee. Daar is groot hoop, want ons storie eindig met die nuwe Jerusalem. In 'n huwelik met God, soos wat God het nog altyd wou hê. Die stad het die heerlikheid van God, sê vers 11. Sy glans is soos die van die kosbaarste edelsteen, soos 'n kristalhelder opaal. En so gaan Johannes voort om in wonderlike majestueuse woorde te beskryf presies hoe die nuwe Jerusalem gaan lyk. Die Gees help ons nie net om Jesus te sien in volle mag en krag en glorie nie. Die Gees help ons ook om ons perspektief groot te hou, akkuraat te hou, wyd genoeg, diep genoeg, breed genoeg te hou om te kan onthou waarmee Jesus besig is en hoe hy met ons op pad is. Ons storie eindig in 'n huweliksfees. Die derde teksgedeelte waarna ons saam kan kyk kom daar uit Openbaring 17 vers 1 tot 3. Openbaring 17 vers 1 tot 3 lees ons die volgende. Toe het een van die sewe engele wat die sewe bakke het, gekom en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou wys hoe die oordeel voltrek word oor die berugte, sedelose vrou wat by baie waters bly en met wie die konings van die aarde onsedelik verkeer het. Die bewoners van die aarde het dronk geword van die wyn van haar onsedelikheid. Ek is toe deur die gees meegevoer en die engel het my na die woestyn toegeneem. Daar het ek 'n vrou gesien wat op 'n helder rooi dier sit. Die dier was oortrek met Gods lasterlike name en het 7 koppe en 10 horings gehad. So, klink soos 'n beeld uit Game of Thrones uit. Klink soos die beste, bloedigste wat Hollywood vir ons op die lappe kan sit. Nie waar nie. As 'n derde opsommende punt, daar uit Openbaring 17, sien ons dat die Gees ons help om die wêreld in naaktheid, nood en die ware verlorenheid daarvan te kan raak sien. Babylon beloof die goeie en baie plesier. Babylon word hier verteenwoordig in hierdie verse. Maar dit kan dit nie regtig gee nie. Hierdie leebelofte is eindig in verdriet, ellende en hooploosheid. Die wêreld benodig 'n verlosser, sê Openbaring 17. Die Gees laat ons help om Jesus in volle mag en krag te sien. Die Gees help ons om 'n breë perspektief, 'n diep perspektief te hou van hoe en waarheen Jesus met ons op pad is. Na 'n bruilofsmaal saam met hom. 'N huwelik met ons God, tussen God en mens. Gelowige mens wat hy nog altyd oorgedroom het. Die Gees help ons ook om die wêreld te sien vir wat dit is. In die naaktheid, verlorenheid en nood waarin dit werklik verkeer. Asseblief, as ons onlangs geval het vir die flou leë ligte beloftes van plesier, rykdom en genot wat die wêreld ons bied, mag ons deur die Heer se genade bitter vinnig met die oë van die Gees kyk om hierdie leuen raak te sien vir wat dit is.
Slechts hy kan bevredig, hy wat God is. Slechts hy kan ons verlos en ons red. Slechts hy kan die diepste behoeftes van ons hart vervul. Die vierde tekstgedeelte waarna ons saam kan kyk, kom uit Openbaring 1. Ons gaan vers 4 en 5 en dan ook vers 10 tot 13 lees. In Openbaring 1 vers 4 en 5 lees ons: Van Johannes aan die sewe gemeentes in die provincie Asië. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos. En dan vers 10 tot 13. Op die dag van die Here is ek deur die gees meegevoer, en ek het agter my, so hard soos die geluid van 'n trompet, 'n stem hoor sê, skrywe wat jy sien in 'n boek op en stuur dit vir die sewe gemeentes. Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. En toe ek omgedraai het, het ek sewe goue staanlampe gesien en tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. As 'n vierde en laaste opsommende punt van ons saam dink in hierdie Pinkstertyd vanuit die boek Openbaring oor wat het beteken om te lewe as geesvervulde mense, kan ons sê dat die Gees ons wys wat die Here met gemeentes kom doen. God wil 'n koninkryk skep wat wys hoe dit lyk waar God heers. Ons is sy plan. As gelowige mense wat in gemeentes saam voor God vergader, is ons God se plan met die wêreld. Deur die krag van sy Gees, met Jesus wat in ons is, wil God finaal sy wêreld kom herskep. Hy wil almal wat glo, priesters maak wat hom ken en intree vir die wêreld. Die Gees wil ons kom wys wat die Here met gemeentes kom doen. As ons so saam kyk na dit waarmee ons besig is in ons lewens, ons gesukkel, ons groot sonde en ons groot gebrokenheid, dan moet die vraag mos spontaan by ons opkom: kan God se plan werk? Kan ons dit regkry? Kan ons dit doen? Kan ons medeskeppers wees op ons eie stoom van dit wat God besig is om te doen in hierdie wêreld? Nee, ons kan nie. Jy hoef nie daaroor te wonder nie. Moenie 'n sekonde lank se dinktyd daaraan spandeer nie. Moenie jou energie daarop vermors nie. Ek nooi jou eerder, veel eerder, om saam met my na die seun van die mens te kyk wat tussen die sewe staanlampe beweeg. Hy is die een wat dit vir ons moontlik maak. Omdat hy elke tree wat hy van my en jou vra om as sy gemeente op aarde te loop, self geloop het. Omdat die dood hom ingesluk het, en hy dwarsdeur aan die ander kant uit gebars het, binne die energie en krag van die lewe van die Gees van God wat hom opgerig het. Is dit ook vir my en jou moontlik om te doen en veel meer te doen as wat ons ooit kan dink of droom? Calvin sê dat dit belangrik is dat ons die Gees moet toelaat om dit wat Christus gedoen het in ons lewe in te dra. Wanneer dit gebeur, leer ons uit Openbaring uit dat die Gees ons help om Jesus in sy volle mag en krag te sien en in hom te glo. Die Gees help vir ons inderdaad om te weet dat hy die koning is. Niemand anders is die koning nie. Die Gees help ons om die koninkryk en die nuwe Jerusalem te sien, om met 'n breë en 'n diep visie te bly leef oor die manier waarheen en waarop God met ons op pad is. Nommer 3, die Gees help ons om die wêreld te sien vir wat dit is. In die naaktheid, die nood en die verlorenheid
daarvan. Om gereeld die refrein van die Gees in ons harte en gedagtes te hoor, dat die wereld beloof wat het nooit kan gee nie. Ons benodige verlosser. En nummer 3, die Gees wys vir ons wat die Here met gemeentes kan doen. In en deur Jesus Christus, die Seun van die mens, ons verlosser, wil hy sy kerke 'n koninkryk maak, sy gemeentes 'n koninkryk maak, wat wys hoe dit is, hoe dit lyk daar waar hy regeer. Hy wil ons mense maak wat hom ken, hom vertrou, hom verheerlik en intree vir die wêreld. Dit alles eindig in 'n pragtige feestelike troue. Voel jy dit? Sien jy dit? Hoor jy dit? Ruik jy dit? Proe jy dit? Dis wat God droom vir ons as sy gemeentes op aarde. Mag die Vader en die Seun deur die kragtige begeleiding, transformasie, vertroosting en beskerming van die Gees vir ons as Windhoek West gemeente versterk om aan te hou dien op hierdie manier. Amen. As jy saam met my glo in hierdie God, vra ek dat jy saam met my die geloofsbelydenis van Nisea sal doen. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons die mense en ter wille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is, onder Pontius Pilatus gelei en begrawe is en op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en Lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo aan een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Hiermee het ons Pinksterreeks dan tot 'n einde geloop. Ons gebed as span by die gemeente is werklik dat het vir jou tot stichting sou dien. Ons vertrou dat het vir jou sinvol was, dat het vir jou leersaam was, maar bovenal, dat het hierdie energie, brandende passie by jou opnuut sou losmaak, of dalk vir die eerste keer sou losmaak, om voluit in en deur die krag van die drie-enige God, sy gemeente, op aarde te wees. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees, sodat jy nie bang is nie. Amen. Sy glans is soos kristal, hy is die heilige
wege van God. En hij heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see so blauw, so die rijkdom van sy troon. Sy sieraad en die wilde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis die stem, soos die son op die see se blauw, so die rijkdom van sy trouw. En aan u is die mag en die heerlijkheid en kracht. Heer oor die heelal, hier regeer in ons levens, hier regeer bovendag. Ewig heilig is die Heer, hy wat was en is en kom. Die Alpha en Omega, almachtig en verewe, daar is nog in sy woord, soos die water struis sy stem, soos die son op die see se blauw, so die rijkdom van sy trouw.